nee. Dis Indiërs daai. Indiaans. Maar Rosemary, ek gaan nie ver, ek gaan hom net hier los. Hier is mos baie vlakte hier. Dis weer. Ons het jy laat bel en almal sê Wat sê een? ons bel net. Sy noem Ramen net die los begrawe. Ons kan nie ver gaan, dis te duur mos nou. En hy te En hy nog as ek voor hom gaan, want hy sien dat ek moet daar kom. Ja, hy moet sê, hy moet sê, hy moet daar, as hulle wil doen nie, as hulle staan. Maar hy moet net sê, hy het gesê daar, en jy sit hom daar. Ek sê niks vir ek is klaar. Julle dinge doen. Ons is nou klomp wat hoor. Daar is my plek. Hy is nie 6 nie. Die gat was nie groot genoeg nie. Nee, die gat was groot genoeg, het wat gereën man. Is Pina, jou My skoonsister. skoonsister Dit reën, as dit daar in die graveyard daar. in Grahamstown. As hy die water uitgeskep, die meer as hy skep, die meer, ek weet nie waar hy kom van onderaf saam met. As ons later aan die kus daar eens afsak en hom vasdruk en begin toegooi. Wat doen nie? So En is baie klip in daai plek mos. ja, nee, as hy op die kus staan. En een gooi daai kant en een gooi daai kant. So kan ek hulle se begrafnis ons hier is klippe daai plek. Ja, dit is klipperig daar. Sê. Nee, ek praat nie van daai ene daar bo by St. Mary's nie, daar by die skool. Praat nie hier in die dorp hier so. In Albany Road. My oupa was daar begrawe dink ek. Hy het gesê die aan, toe alles nou oor is en die kinders het nou klaar gehuil en gedoen oor hulle ma. Toe sê hy nie, Here, Fina word reg nie aan die gat gaan. Hy het aan opgekom. Ja, Dis my die skoonsister. kinders het gegaan toe die nog besig om te grawe daar. Nou die Nelsons almal is as twee daai, almal is daar begrawe, né? Want dit 'n groot plot daar. En ding is, wie was die laaste gewees? Julia was die laaste gewees. Ja. Nou lê what's name? Vina bo op toe Julia se daai. En toe hulle die ding nou oopmaak, toe kry hulle die nagrok en hulle trek die uit. En die nagrok is nog sommer heel, hy is nie stukkend nie. En die kinders hardloop huis toe gaan sê vir tak. Ja, die taks. Maar my Vina se nagrok is nog heel. Ja. En die dag met die begrafnis, alles nou oor die aand, sit duidelijk binne, dit hulle nou daar, die susters. Hiervan en daar, Dis die kinders se ma wat hulle van praat. hiervan en My daarvan, broer se hulle sê, kinders. nou sê die een vir die ander, Here, my ma kon ook nie wag vir my pa nie. Die nog die nagrok op die Ja, man. Tot dit is Sy gaan wag vir my pa. Sy het haar nagrok al lief getrek. Hier in Salem, as een ware gebeurtenis die ou het dorp toe gegaan om 'n kus te gaan koop. Een van sy plaasvolke wat gesterf het. En op pad terug kry hy een van sy buurman se werkers. En dit reën, die wêreld reën man. En die ou wat hy saamgevat het, saam met hom, het agter gesit. En met die wat gereed het, toe maak hy daai kus oop en hy klim in. En hy lê daarso. En die ou skyn van die reën. en die ou kry toe 'n lif. Hy sit toe hierso op en hierso. Nou daai ou wat hier binne lê, het nou lus vir rook. Het al klaar die zonnetjie gemaak, maar hy nou nog nie gerook nie. Maar hy nou lus vir rook. En die ou sit hierso. En die ou hier binne skryf daai los deksel. Hy sê, hey, jy wil 'n matjie dan. Hy het net so gekyk en hy hardloop van die bak. En die boer stond stil. Hy is nerve afgeval. Hy sê, die man wat jy daar opgedoen, die man van hy kees het nie gepraat.
weer terug aan hospitaal om die jong moet gedaan wat sy Dis gesê voor, dis het. Trojan Mita en aan Sina, oma Sina, As die ander suster. die ander suster, Ja. ek dink sy was die oudste, Oma sy Sina. is getrouwd met Jan Bussinger. Ja, dit was Tannie Sina. Yes. Mami het gesê Tannie Sina. Ek dink sy was die oudste suster. Ja. Dan was een suster wat getrouwd is met 'n Malgas van Bedford. Annie. Ja, ek was nog Annie. Ja, nou Annie is getrouwd Maar met, met ons maar hulle het gezin. nie kinders gehad nie. Want ek was in Bedford geweest, en die dag aan rugby speel, toe soek 'n oom na my, en ek het ook mos nie die oom geken. Toe sê hy vir my, ek is jou opa. Ek sê, ja, weet jy oom, maar moet dit seker maar so wees. Toe sê hy vir my, nee, is elk Malgas, Elk maar hulle het nie kinders gehad. Oh. Verstaan jy? Nou, Kan jy op Frans was baie- dit nou dan? Ek het baie rondgeloop, hè? Kan jy op Frans nou? Nee, elk Malgas was getrouwd met oma Annie, Ek vroeg maar nie. opa Piet se suster. Ek vroeg maar nie wat daar. Nee, daai oma Annie was opa se niggie. Oh. Sy was by Annie Patoors Ja, ek het hoor van door. en sy was 'n Oosthuizen geweest. Sy was aan jene heette Jesus Christus dingetjie. Antos. Antos, ja. Lactosema. Oh. Dis ook was dit. Maar nou, wat dan toos hulle is hulle familie of is hulle nie? Ja, Dis getrouwd, dis Potgieter, Oosthuizen. daar waar Potgieters in kom. Maar nou, hoe word hulle nou dan nou? Want Antos het getrouwd met 'n potgieter. Nou, die potte Korneelspotgieter. Corneel Potgieter. Hulle Antos se ma was 'n Oosthuizen. Oh. Sy was opa se niggie. Okay, ek het altyd gewonder waar kom die mense? Sy het mos by die Frank gebly, die Piesmander. Oh, ja. Ja. Ja, Donnie. Nou die dag. Ek was daar by Don geweest, Don Brown. Dus kreeg een boek van Southend. En in dat boek staat Uncle Lionel Ja. en nog andere mensen van Southend. Opa hulle. Opa Oosthuis nou. Ek praat ek alleen as 'n paar ons van opa gesien. Nee, ik praat nog van Uncle Lionel nog. Maar daar is een deel van Southend wat eerst behoort het aan Gerardus Hier Oosthuizen. sit hy. En sy vrou se naam, ek kan sy vrou se naam, ek vergeet sy vrou se naam. En Pieter wil gaan eerwyk jou. Wat? Ek wil weer daar na Don toe gaan en wil ek daai ding. Ja, harde zijn niet. Ek wil 'n foto stel daarvan maak. Ja. Want hy was Gerardus Oosthuizen. En hy spel hom soos ons hom spel. En dan sy vrou se naam is ook daarin. Maar Southend deel van die plaas was syne geweest. Ja, ek dink julle moet wakker skrik nou, die Donnie, julle moet die goed En hy het dit verkoop So kan ons die al die gelde verloor het tot die jare. En hy bly Op nog. pas die idees was nog reg geraad. Dus En die dry nou is al Nou nee, is nie verby nie. Die mense het nog gelde gekry. Weet ek al Dan, ek was nou in Pietman. As dit South End, ek was hier bo by Fairview. Is dit Ja. is Ah, Fairview? dat Hulle ben het je mos mensen gesê, voor nee? mij. Dat weet ik nog. Sê iemand Die vir my, mensen daar. ons was nou op townhouse Ja, van jullie- Kop. Want hulle gaan ons toe Die die mensen Kop. daar. Ja. Ja. Nou so ek was op townhouse. Sê die man vir my en ry daar op na South End en ons het bang ek ken mos nie van South End so die varsity. Maar nie dat ons kry te South End daar deur die dip daar om die draai sê ek kon kry te South End. Die huise het die mense gekry wat gebly het in South End. Nou maak hulle die huise daar nou. Ek het gaan vir 1.3 miljoen. Maar is baie klein Is huise. dit nie die townhouse wat hulle Hy gebou tel het? ons. Yes, maar nou ek het nog gaan kyk hoe lê huise. Ah. Maar dit is klein huise. Maar toe hoor ek toe nou is die gekryde huise om julle kry nog julle shares. Yes. Maar verkoop julle dit van die ander mense. Ja. Vir hy 1 punt wat en 1.10. So daai van wat dan gedeel of praat van South End. Is nou sal ook hulle geld vir die mense seker moet net betaal. So julle wat die van het man, julle moet wakker skrik nou die jong manne. En waar is al hen ze is op Koetstreet gebleven. Ja, julle gaan Koetstreet, julle ja. hy boek op die hy is Weet geskiedenis je wie dat nou daar. Koetstreet is niet. Ja, ek was baie keer by hulle. Daai mense het geld gekry, daai mense. Daarom verkoop hulle mos nou die huise en hoe ander mense want hulle was uitbetaal vir hulle ouers se plekke. Ja. Om Pietman, die ouetjies moet gaan vir hy. Toilet toe gaan. Hulle moet gaan hoor. Hulle moet net vra as al
Ek het ons gaan vra vir Angel die huis van Auntie Lily op Alexandria. My ma's was nou dood. My ouma se 3 erfes was daar gelê. Keffie, die huis in die kliniks. Ek het weet mos. Yes. Toe te gaan hoor van dit, maar toe sit by die landclaims was nog kom nie. En toe vat ek dit is London toe. Toe sê ek vir Joey, julle is mos nou die Henleys. Dora maar was nog gesterwe. Julle moet nou die goed. Ek is mos nou nie Henley mos nou nie. Nee, maar julle is die mannetjies. Gaan doen die goede. Toe het hulle so gesit en wag, toe gaan ek, toe vat ek die vorms in. Dat het ons nou doodgeloop die storie, nie maar geld te kry nie. Toe is ek nou eers hoor, ek en Mary het nog gegaan. Julle ken mos van Mary. Ek en Mary, ek het Mary opgetel, toe gaan ons af Island. Toe bly vir ons. En my ma se brief alles saam. Toe sê ek nou vir Joey, julle moet nog gaan uitvind van hierdie dinge want dit is mos hulle, dat die naam druk kan ons nou daar al kry jy R300 is geld wat jy kry, maak nie saak wat jy kry nie. Maar dit het nou doodgeloop en hulle toe nou nie verder gaan met die storie nie. Maar toe hoor ek agterna kinders wat ek nog nie ken nie, is nou jou kind se kind wat nog die van het. Toe sê ek, nee, ek gaan nou nie moeite gaan maak en almal wil nou erg nou so, dan presteer ek nie verder in hy storie nie. So, die goed gaan nog altyd aan die lijn krijgs. Maar Philip se seun bly in sy pa se huis in number 42. Wat is dit nou? Hyfero. Die straat Bogan Base Memorial man. Lola Street. Hy bly in hy circle, hy ry through circle in Lola Street. Hy reg deur geloop het. Na die oma se huis en as sy Ja. hy bly in hy circle. Nou, ek was eendag daar by hom geweest na sy pa se sterf en nooit weer met hom Wie is kontak lang gehad. geleden? Is sy been hulle van homself Wix. Is Oh, Wies, regte- ek het van Wies geken, Nou ja. nou sy seun Ja. en daar en in feite die bly nog daar. Dis met sy pa se huis. Ander was Uncle Joe se huis geweest daar. Uncle Joe. Maar hy is daar so nou. Ek het hom lankie gesien en ek het vir Benny lankie gesien. Uncle Adam se seun. Nou Uncle Adam se jongste broer Leslie. Maar hy is lankal al gesterf en hy was baie jong toe hy gesterf het. Hy moes altyd elke jaar het hy op perkloop toe kom. Maar hy was die jongste, hy was 11 jaar as 'n petier geweest. Leslie. Ek dink Danny is die enigste ene wat nog daai hele Al die mense se history ken. Ek het al die informasie by jou ouma gekry. Hoe sê ek dit? Al by jou ouma My ouma gekry. gesê al die informatie. Ouma en Becca Louis. Want Becca Luella was by met familie, hulle was vreeslik. Ja. Billy bly was nou na Becca se. Want Frankie het eendag van die Kaap af gekom na Becca toe. Wat 'n Frankie? Frankie Oosthuizen. Van ek hulle selfans. Ja. Willie. Ja. Toe, ek het hom gemis because toe sê ek op die plaas. Toe As hy kom nie Vry- gesterf nie, enkel ding. Toe die, ja. Is gesterf mos Dis nou. gesterwe, ja. Toe kom hy na Berga toe, toe kom vry vir Berga. En Berga moet homself hier sê opa en sê opa. Okay. Toe sê Berga vir hom, jy daai boek is toe. Ek plaas en sê die man. Julle. Wat het hulle bekeer? Ag, toe sê vir hom, you best bet as jy aan Sarah toe gaan. So Ek jy weet- van sy pa of sy ma se kant af die. Ek weet nie, hy het nie toe gegaan nie, maar By sy ek Sarah. vir sy gaan vra. Hy toe sê vir sy was aan Berga. Toe sê sy vir my, hy boek is nie toe nie. Ek vra nou, hoe kom sy aan Berga dan die boek is? Toe sê sy vir my, sê, wat is die story? Om Salfans en aan Annie was voorkinders van Jan Bessinger. Toe my opa vir Jan gevra, wat is jou plan? Jy het nou al 2 kinders by my suster. Toe sê hy wil trou, maar hy is nog nie. Hy het nog nie genoeg geld nie. Toe trou hy toe vir aan Sina. En die Sina. Ja, oma Sina. Toe kry hy vir Jannie. Danny Basiner. Ja, maar toe lyk Jannie soos ek. En die twee, suster en broer, is amper baas en amper suster. Nou hoe kan ons dan nie die susters en die broers nie? Ek weet nie. Waar is hulle dan gewees enkel ding? Uncle Salfans en dan Annie was voorkinders van Jan Bessinger. Hulle moes Bessinger gewees het, maar hulle het groot geraak by mamma van Caroline, jou ouma. Ja.
Sy het hulle gevat en groot. Maar daarom ken ik van Willy of Talfans en voor om Jan. Later toen ik blij om Jan was bij mijn ma, bij mijn pa kom blij, om Jan bezig. Ik was bij hulle gebleven. Johnny. Om Johnny bezig. Ja. Nou, jy die storie vertel. Johnny kom, het in die Kaap gebleven. Hij kom hy Alexandra toe. Hij gaan naar Rudy Bessinger toe. Flippie en Niels is een baas. Baas, ja. Hulle sê vir hom baas. Johnny sê neef. Is dat was dronk toe gegaan? Hè? Nee, hy het nie drank toe gegaan. Hulle het hom gaan vat. Maar wat ek was weer om te sê is dat Nielsie en Flippie sê vir hom baas, Rudy. Baas Rudy, ja. En as het ware, Nielsie se ma was 'n grootmaakkind van hom Flip Oosthuizen. Sy het gegaan op Oosthuizen. Aan Betsy. Aan Betsy. Ja. Jo, mensen was op Zo. maar stom. En Betsy en Johnny was neef en niggie. Johnny zijn broer is was zijn naam. Johnny zijn naam, Rudy Bessinger. Is Johnny se neef. Zijn neef, ja, zijn broer, zijn neef, ja. En toen kom ik in die Kaap, toen moet ik voor aan die Florie, aan Johnny zijn vrouw. Ja. Wat hij was Dan is hij dat ik Hij was geskei met haar. Ja, van die Florie. Dan is hij Als hij was dat bezig, je tot zo Dan is hij doen. nou. Ja, Die kinderen. oma Sina ja. Ja, zijn naam. Heiman, zijn naam. Om Salfans Alfons en Johnny. en aan Alice. En ja. Nee, Ik Alice zeg, niet. Danny Annie. is al Dat is die Bessingers daar. Dat je goed De hebt Bessingers. zo. Zijn hele koksen. Curry en bier Maar in hoekom is elkaar. hij zo bij je stout geweest aan dat tijd? Huh? Hoekom was hij zo stout dan nou? Hoor is onze voorouders nog nooit gezegd, daar is jouw pas, dat is mijn broer nie, en daar is jouw oom en daar is jouw... Ons moet het uit van ons grote rap. Ik ga de eerste keer gaan spelen in Grimstown Rugby en die oom, die ou wat mij vat. Ik weet net, Het was nou een man van. luister, ik weet net zijn bijnaam is Jambo. Jumbo. Ik ken hem net. Ja, zo kan neef van ons zijn. Wacht nou, wacht. Hoor eens op. Ik ken hem net als Jambo. Nou gaat ik samen met Jambo, hij vat mij nou Ja. naar hulle huis toe. Toen kom ons daar bij die huis. Ik ga in. Voordat hij die auntie kan zeggen, die vanaf of daar vanaf, toen zei die auntie voor mij. Jij moet 11 als je kinderen, want Frank het net eens zien. Je spreekt zo zeer. Ik kan niet aan van geen kant af. En toen zei ze van Jambo, dat is jouw neef die. Oh, Jumbo. Toen Toen wist Jumbo. hoor ik Jambo is ook al stil. By the way, Tradische mensen was Maar dat. maar dan van wie Ja, het dat kan Patrins is een Een kleintje. kleintje, ja. Ja. Ja, maar waar pas Jumbo nou? Van wie zijn maanpa nou? Wie is die? Jumbo zijn maanpa is toen of wie? Jambo is een man, pa. Zo Patrins is een kind. Dan wie is op patrinsie nou? Op Patrins is mijn opa Piet zijn neef. En op Patrins is dan een Grimstown gebleven. Dat is wat ik zeg. Ik zou lekker om te weten waar was mijn opa geboren. Want hij was de eerste klerenpoliceman in Alexandria. Politie, ja. In Alexandria. En hij trouwde een vrouw van Grimstown. Mama, Van Maya. Minnie Esther. ik was een steen. Minnie Esther Als we Steen. zo afspraken, zeg ik, jullie kan ooit eens zeggen, dat is een steen. Nee. Dat is die Engelse steen. Ja, die Engelse steen. Nou net S-T-E-Y. Ja. Nee, N. S-T-E-Y-N. En dat was S-T-A-I-N voor ons op die toe. Ik heb die trouwpapier en ik moest, nee, ik heb die trouwpapier van ma. Ja. Is bij mij dan weggepakt. Ik moet kijken waar is die trouwpapier van. Toen jullie mijn trouwpapier op ons nou afdruk maken. Maar ma, oma had gezegd, die trouwpapier moet mijn kind, die moet onthouden. Ja. Die trouwpapier is verkeerd geadres. As hulle S-T-A-I-N, as die duivel gaan uitgeskrap word, is S-T-E-Y-N. Want sy is, wat is die Stein se naam? Die General Stein of iemand van die Vrystaat? Yes. Julle is hom agterkleinkinders. So die woon nie, jy moet die E-Y-N is nie, jy is hulle het hom S-T-A-I-N. That is the wrong.
Ja, maar nou, je kan niet eigenlijk... President Steyn moet as die agterstem is ons Ja. van hulle. Want lank het jy gepraat het. Kom van hulle af. Ja, ouma het gesê jy moet onthou, dit is nie jou, hulle het verkeerd geskryf op die papier. Jy moet hom iets krap en hy moet reg geskryf word. Dus ek ons hulle gaan in die tronk sit vir hy voete dan. Ja, je kan me niet gaan eten. Ek kan nie uit wat papier nie krap. En die mense is dood ook nog. So toe hulle net papier net afdruk kry van hy papier van hulle volgens dat hy. Ja, ik kan zo. Trok papier van hulle. Ons nou mee, Allee, onze oma. Ja. Kom van hulle. En hij ook. Dus er is Die steen. de snor is Hulle is die gewone steen. Hij is ook gewoon. De andere steen. En ook Hoe sê jy ouma het gesê is verkeerd Alle gespel. bijnaam. Daktel. Dakdeel. Oma. Daktel, ja. Is die IYN. Hij zo'n beetje zei. Hulle is nog van Kleinskool, niet Kleinskool, die van Berrendorp. Het hulle wil. Nou, die Berrendorp is allemaal op een pizzenewe gedaan. Ja. Hare, hoe is hare? Nou weet ik niet, waar komt die van Boekenrode zijn? Want ik heb mijn pa naar van Boekenrode van en Berrendorp. Toen leef mijn pa, toen bleef daar best. Hij heeft gehelpt afbreken die Union Kerk aan Chapelstraat in die baai. Toen bleef hij aan die. Oud was dieselfde. Toen zei hij van mij, ik moet hem daarna zijn leven toe vat. Vat hem daar dan toe. Dat is twee broers wat daar gebleven en daar van Boekenrode. Nou weet ik niet, is het van opa zijn kant of van oma zijn kant. Ik heb het me niet gevraagd. Ik kon niet mijn pa bij dingen vragen. Toen je snapt. Hij keer hier nog tegen aan de pakken. Hij je ochtend weg. Hij is gekomen, hij zit bij bellen. Iets is niet gedoen. Hij zit er ook nog uit bij bellen. Waarom moet je ook gaan maken, joh, maken? Lekker. Je gaat niet primers opsteken. Die Je zit- kunt erin dat die Je Je gaat uit plantje uit. Om broerlijk. Houtjes gaan maken. Je gaat vier Wie maken. dat was, Arabië die sting. Je gaat koffie maken. Je gaat niet primers opsteken. Hij vraagt, Catherine? Ja, Elver. Waar is Michael? Nee, de Michael vanmorgen langs die. Haar vadertje gaat. Ik weet, als hij nooit hier komt, af verjaardag, dan krijg ik ook verjaardag. Mag ik maar dat ik wegkom? Ja, de andere omgeweest daar ook al. Ja, je gaat niet. Nou is dat wie je. Je gaat. Het is lang, je gaat niet doen. Hij is snel. En dan heb je gezegd, want hoe lang blijven we met die? Je hebt zitten, die doen we niet. Andere komt daar. Zei mijn pa, als je aan het bospad en het is bang om verder te gaan, weet je wat het is, het stinkt en het raas. Mijn pa zei van elke keer een clip en hij zei daar kom, dan gooi je daar waar het stinkt en daar waar het uit. Hij heeft die geroerd en die gooi je die handen weer terug gaan. Ah ja, wat dit. Kom daar waar het zo geraast is, het stil. Dan moet je ons van die gaat daar vandaan. Hoor hem toe. Daar wil jy gaan staan met daai. Ja, Kokai was een ander man geweest. Niemand het moet Kokai geworden. Ek het sien maar my oupa sê nou is hy reg, jong, uit die oom het jy net die pak gekry. Net my oupa, hulle almal het pak gekry, nie enkel Ja, dit. en meeste Michael. Ek kan baie die meeste van. Ja, je oma is slansak geweest daar. Kop in de slansak. Ja, maar Michael was toch? Ja, maar ander moet dan, het is net even slaker. En dat die Ja, daar. dan, waar de kerk is dan? Ja, die kerk met Hulle loopt nou pad af. Van die kerk af is dat voetpadje naar onze huis toe. Hulle het niet die voetpadje, loopt pad af. Mijn pa slaat hij nieuwe jaardag nieuwe jaardag pak staan. Omdat hulle pad afgelopen. Ek was net aan die pad, hulle het opgedraai met die Daar is pad. die padje, hier Dis is die die pad. pad ja. Hulle kry pad vir dit nou. Nieuwe jaardagochtend pak. Ja, dat is jong mensen, kinderen goed, dat is nog jong goed. Wat is dit voor kop in de kerk? Die doen nooit recht mensen zo voor ouders in de kerk die doen. Maar nou, niet zo. Maar ek vra altyd, Zijn broer. ek vra altyd vir dit. Hij zei vroeger ook niet meer. Ja, die kan wat samen worden. Ik ken niet meer op de slag naar mij. Dat maar dood toch. Dat is een andere ongeveer zijn. Klein plekje man. Als die koudste plek in die Ooskap. In elk geval. Nou vertel om Hilton. Bij die mensen. Die tijd wat hij nou nog een nankos geweest is. Boksback.
Hy sê die oggend wat jy moet opstaan nou. As jy nou wil die trein vang, dan moet jy opstaan 5:30 in die oggend en die perde, die donkies inspan. Dan ga jy met die donkiekar dorp toe. Want die trein vertrek 7 uur. Ja. En die oggend wat hulle wakker skrik, so sien hulle is net een donkie in die kraal. Oh my goodness. Nou moet hulle 'n buurman gaan wakker maak om 'n donkie te leen om saam met in te speel. En kry toe die donkie en dorp toe. 'n donkie. Kom terug. Hy sê toe hy terugkom wat 'n nankos inkom toe hoor hy daar is 'n donkie wat nou skree en hy kyk om dit ons sien is 4 o'clock. Donkie skree elke uur. Hy sê sy is hom donkie wat daar skree. Maar nou staan hy en luister. Waar het hy geskree? Toe val dit hom by die ding. Seker daar by die betatlat en hy gaan so voor. En hy het gekyk en hy het gekyk en sien. Hy klim toe op 'n donkiekar en hy gaan in die land. So eentjie gestap, rondgekyk, sien niks meer. Vat die spore. Hy sê toe hy so oor vol op kyk. Jy sien hier staan die donkie. Binne in die patat. Ja. Hy het hard gevreet in die patat en hy staan daar binne. Uncle Hendrik sê, Hilton, jy lieg nog. Hy sê, Hendrik, ek kan jou soon toe vat. Hy sê, jy kan nie meer soon toe vat, because hy ding is lang al vrot. Ja, hy sê, donkie staan binne in die patat. Die grootste patat. Hy sê die Here weet dit ook. Ja. Kijk hier, ons wil niet doen dat Jy hoor, hy wil niks nou sien waar, maar die Here weet dit ook. Klein merels man. Hoor wat die, wat noem jy, wat jy sê? Baby merels. Baby en baie klein man. Ek sê vir haar, om Piet maar ek sê vir eentje, kyk hier so. By Sila het sy gesê, jy eet jy nie. Hy het goed gegee vir die varkens, die so klein is. As eet hy gesê, mami, die goed is diere, ek sê, as eet hy varkenkos. En hy klein squashies, sê varkenkos, hy het net nog so geel as hy. Sê, eet hy goed iemand. Nou sê ek, nes in plaas gesê, varkenkos. My gaf saamgevat. Toe draai ek om, maar toe gaan haal ek my tweetand gaf. Kom ek met daai tweetand gaf, toe ek terugkom, toe is die net reg wat die swartvis haar. Maar het was sommer naby hier. So ja. Elkeen het genoeg swartvis gesteek. Jy het hom eendag gedek, hebben jy leer? Jy vang ene. Nou staan ek. As so plat klip man, is nog nie vol water, hoë water is, dan kan jy daar op die klip staan, jy weet. Dan hy is net gelyk as jy radar breek. Dan staan daar Neelsie trek. En Neelsie sê, daar los ek. Verloor kom. Ek sê, gaan nie. En hier kom hier na toe. Hier naby kom toe dikke kom Piet man. Ek kyk hom en ek sit my hande om en ek het hom. Here jongen, hierso voel net hy hier is. Hierso, maar ek druk. Maar nou wil ek wil hom 'n shot slaan, maar ek kan nie los nie. Ook vas ek hom. Ja, wie kyk nie. En ek druk hom so hierdie kant toe. Maar as ek hom sonder druk, dan gaan die kop verder weg. So ek trek hom terug. En dan kry ek so en ek tel hom 'n shot in die kop. Voel ek neer daar die oortjie. Hy slap nou. En ek vat hom en ek lig hom toe op en na my skool. Ja, wie kyk nie. Was jy vir die kyk gewees? Ja, hierso. Het was mooi geweest as hy my gesteek Ek het. was by gewees. Ek Ja. het nie met die kyk, daar standplaat daar gewees. Was Ja. standplaat. Al die groot klippe so daar. Die standplaat agter hom gewees. Toe jy hom so gevat het, so geskep hom, nog geskep mos so. Check jou. Dis rooi. Hy klop. Hy gaan daar met die man Pietman en hy gaat geval. Jo. Maar by die rif man. Hy was so blou gehad. Ja, is amper daar aan die punte kant doen. Ja, hy so blou gehad. Hy lyk dit nie. Hy is diep. Jou vis ook daar sit. Gaan af. Ja. Toe het Anko uitgekom. Met die stok.
Ja, hij was een andere dag. Ja. Het is lekker, zo lekker plek waar je kan zwemmen. Ja, je kan mos oor, is mos net so gebreke daarso. Nou, hier gaat de rivier in. Hier is een plek net zoals waar is een gaatje. Ja. Ik heb nooit gezien Ellen staan zo op bij een rivier vis van. En ik voel net die skulpjes, ik voel die skulp bij je onder. Want ik zo kijk, ga die brander. Tegen de zandkop komt, maak ik zo achter. En hij komt terug. En hij komt terug. Ik zie, Ellen wil die stok voor mij zien, dat ik kan vast. Ja. Maar het is nou niet mooi en rich van en haar trek ik zie me. Hier in hij blauw gaat, ik was nog nooit daar binnen geweest. Ja. Ja. Maar en ik bid daar zo zelf. Nee, Heer, ik heb te veel zonde, het zal me zijn heel te gaan. En als ik nou doodgaan. En net daar begint het me kalm te raken. En ik denk nog, de eerste wat ik denk, wat op mijn moeder gezegd, zwem samen die stroom af. Doe niet proberen die stroom krijgen. Ja. En ik draai naar die rots toe, ik zwem naar die rots toe. Nee, dan ga ik naar die rots toe. Dus ik al in die diepwater. Ja. Hiervoor is nog die poort, hier gaat die diepzee. Ja, Als je daar ja. omgegaan naar het plek, zie je diepzee. Ja. Toen je zal aan met voor. Dit is van broer daar, zo'n groot kapeljauw daar zo. Is het oompie broer? Ja. En hij brengt hem uit. We gaan 11 uur. Wil die vis gaan vat. Hij vangt nog met die twee hoeken. Die twee hoeken, ja. En 11 uur van die sinker. Ik weet niet wat het hij gemaakt heeft. Hij heeft ook niet geweten, nie, maar toen hij nou beide kant is. Hij nou de vis wil losmaken, wat hij wil lopen. Toen vind hij, hij is ook gevangen. Hij denkt, je weet die sinker. En die andere hoek is daar. En Hey. broer lag. Elvis zei van mij, snij. Ik vraag waar? Hij zei, snij die ding af. Ik zei, nee, ik kan niet afsnijden. Je gaat rug afsnijden, je gaat de slap poeten. Hij zei, snij. Ik zei, nee, ik ga er niet snijden niet af. Ik zei, broer, waar is jouw tang? Broer lag net. Hij zei, aan die zak af, van die tang, ik knip hij. Hij draait hem af. En stoot hem uit en trekt met hij eruit. Ja, het wordt is hij. Die enkel in de zin. Kijk enkel. Ja, nou zei Hij we is hier snijden. hem, hij is Ik hier zei hem. waarom is ik hij dan afsnijden? Hij is slapvoet man. Hij is slapvoet. Hij is nou. Nee, die hoeken is nog niet makkelijk, dus je om die rug. Hij gaat er amper van Ja, drinken. ja. Amper van drinken, huis vriends. Hij is van glad weer met die twee hoeken in hè. Nee, dat is niet meer op de hoeken. Ik werk voor Tommy Everton. Ah, een groot snoep. Hier nog groot snoep daar. Ja. Ik daar. Ja, we hebben er gestaan en gegooid. En je zo, je is naar die pad toe zo. Dat is groot zee daar. Shit. Ja, maak je brander zo. Hij slaan. Hij maakt zo. En gooi je om. Ja. En ik, Tommy is alleen, is vast daar. Hij zei, je clubmosterd zo goed. Hij zou het plat club. Ja, wat die brander, als je terug gaat, als je kom gaan, dan ga ik nog gaan. En hij nu weer terugkomt, zeg maar zo. Ja, mis net mee. Ja, hij brander is net zo gemaakt, kom ik weer. Kom ik terug. Toen vat hij me. Weet je, mijn handen stikken geweest, die clubmossel. Ja. Hij sleept me erin, ik krap maar gewoon. Mijn handen stikken gekrapt van die clubmossel. Hier zei Tom even, Gods Henry, wat gaat nou aan? Ik zei, nee, was ik weet niet. Ik had er dood geweest nooit, maar is hier al eens weg. Is God zie je zo. Ik heb een boer afgedraaid, gebrand die wonen. Yes. En als het daar zo maakt zo'n 4 arbeiden kan. Om Jan Wenzel is ook samen. En Kanasi.
Het zit langbroek aan en die voetbalshort hier onderaan. Om Jan zei vir hom, Kanas, trek uit die langbroek en gaan met jou shortie en hij zei, nee, we doen Jan, nee, dat is right. En die water draai is raak vol, man. Hij is nat tot die boek. Kom uit. Hij trekt de broek uit, hoe je nou uitkomt. Dus nou klaar zijn mossels gekregen. Trek die broek uit. Hij draait hem om een stok. Hoe druk hem. Die vuur brand is een groot vuur, man. Hij is pierenkolen hieronder. Hij vat die broek en draait hem om en nou druk hem onder die kolen. Rook trekt hem aan de kant. Kan hij zich? Zijn broek, ja, hij lang wordt gezegd, om Jan gezegd, trek even voor dat je water. Is alright. Hij gaat naar de andere kant, die vat hem maar, je druk hem die kant weer terug. Je hem terug, druk hem naar die stok wat uitkomt. Hij doet net een shot. Nou, zei voor hem Jan. Hij doet ook wat draaien. Nou zei voor hem om Jan vat hier zo. Nou draaien, nou zei hem Jan voor hem. Wat is ook, maar niet te veel draaien. Hij zei nee, om Jan nog 2 draaien, nog 2. Hij draait broek hier zo af. Owas. Jent hem maar af. Om Jan staan met die 2 benen en hij staan met die had hij nog niks daar. Hij zei voor Christian, zie je wat ik aan, dat is mijn broeken. Hij zei 2 broeken als mijn broeken. Je woont niet luisteren. En hij kon niet samen in vieren, hij doet niet. Ja, jong. Als het met die bicycle, ga je toe gegaan. Ik en Kanasi, Christian, Jantjes, een Elfie. Ze gaan Gaio toe. Op de rivier. Toe, jouw pad, drink, om Christian en Kanas, drink de Kanas op zijn bottel eet. We gaan nou hier af, we gaan nou van die pad, maar nou Pires, af nu naar Gaio Bridge toe. Yes. Ja, we gaan naar die Gaio Bridge en daar zo. Nou zei Christian, nou is wel lekker dop hoor. Dus was het dop. Was het dop? Ja, toen zie je Kanas in zijn mond beginnen zwel. En om Christian maakt zijn ding recht en hij gaat gooi hem in. En Kanas is daar naar Christian zijn zak toe. En hij bekreeg die bord. En Christian zet zich daar in die zak en hij gaat aan naar Kanas. Hij greep voor Kanas daar zo. En hij snoep om vindt, hij maakt toe die bord. Nou, legt Christian. Hij legt met zijn kop. Hij kijkt naar Kanas. Kanas zijn benen kijkt zo toe. Christian zijn benen kijkt zo toe. Kanas. Hij is net die beentje was zo goed. Ik zei, om Jan gaan helpen daar. Hij mag gaan dood. Als dat zijn beentje wat goed nadraagt in die lijn. Hij legt stil als hem. Gaan om Jan als om Jantje. Om Jantje, Christian een klap haal van Christian. Ja, op Boema staan af, ja, van zijn grind, weet je wel, los is toch, dat is het aan, hij is toe. Ik weet dat, ik doe een beetje goed klaar en ik kreeg, hij vertrekt me altijd met de laatste, dat kan hij zien. Hij kreeg zwaar. En dan pat hij druk je zich goed klaar, laten we alle als hij niet, en hoe kreeg je zei, wat zeg ik niet. Ik zie hem het is alleen nog elkaar. En hij man kan niet slimmer rapen, Christian. Hij kan niet slimmer rapen. En ze zakken aan. Hoe zit het op de zak? Ik ga het zelfs niet zo. Want ik heb allemaal de samarand weer. En wat weet die wat van Anima? Want het nog wel lachen, ze laatst tijd wordt met jullie gepraat. En dan op een poeters praat over iemand van Nangos, wat voor kracht geweest. En ons weet niet wat kracht is, maar ons lang op. En toen komen we op Frans daar, op Frans opstaat, wat die kiering van, Frans mediteren. Dat is jouw tanden, ja.
En ze eet Die kom aan, hier op kom eet, op gooi met daai kierie. Karatan. Hy gooi dit tussen my bene. Ja, dat val. En ek gryp die kierie en ek hardloop. Hy sê, "Hey, sit neer my kierie." En ek sit hom neer en sê, "Ah, terug af." Ons sien aan die ander kant uit. Ons sit daar voor die boom, nou kyk ons. Is dit nou? Goeie trick. O Frans! As jy meer uitstraat seker meer. Ons sien nou. Ek weet wat waar. Kyk, ek kan nie sien wat Dokter dit het in bloed getrek en alles. Kom ons gaan terug. Die volgende dag. Ja, Dinsdag staan. as hy nie het geslaap daar wat. As ons Ze stoortjie. laten die kafkamer maar gaan. die- Die bulkamer. Jy gaan nie ons. Ja, Die bulkamer ook het Is deze. dit bloed getrek? Bulkamer is Is dit die bulkamer? is Ek hoor. is so vierkantige ding met motorkarkas. Die sakke word daar ingegooi. Ons slaap daar in hy sakke daar so. En die oop hulle. Mijn arme daai. Volgende dag dan weer besig met die hond. Ja, ek Kom het môre kom. Ja, gooi die keer sê die keer nie. Ai, maar die ai, ek Sou groot maak. kyk die mense van. Wat is dit? Maar hy het Ek verstaan, weet jy nou, kom maar saam. Ek het verstaan hoe jy laag, we zijn hier de laatste over geweest. Je hoeft niet op Selfe tyd nog so duidelik. Helemaal geloof. Toe kom kokkai om die draai. Hier kom nou ding aan nou. Ek gaan vir jaar nou. Wie is kokain nou? My pa. Anke Alfred. Ja. Ek gaan vir jaar nou. My pa praat nie by. En ek gaan hier so. Hier is gedoen. As hy net in toe. Jy kan nou maar verduidelik tot die dag word. Ek gaan jou slaan. En zolang zo boy is, dat was langer boy. Ja. Gewerkt. En ek kom my vrou. En toe. 14 jaar, 14 Pas ek ja daar sê ons. Pas hy niks met jou te wy. Ah, zei af, opa van de heel te elkaar. Ek sê nee opa, kan maar net getry om te kyk hoe sterk is daai kier. Opa los op weer. Ah, gaat hy. Ai, toch. Vrij gekregen van die Vry van die pak kier. af. Oh, werk op voor jou. Wat slaat. Jo. Ja, my pa die by dan. Plaas op die chicken. En as my pa onze kamerdeur oopmaak Hey, chicken is en jy niks gedoen nie, gaan jy Jou pa chicken is gekomen. because jy gaan ook slaap wees. Ja. Ons my pa daai deur oopgemaak en jy weet jy niks gedoen. Ga ik skiet. Ja, geen akwaak. Ook je nog die samen hij feit was. Nee. Ek was Hij kan ook in 3 geweest. samen dan. Meer is op. Toe daar Robbie daar so, Robbie Stanley, Piet Ah, ze is vandaag nu hier zijn we vandaag. van Hier Nankos. zijn er mensen nog ook iets wat gister geboren wat nou Hulle is al weg. Ek speel Hard met gewerk. Hey, wanneer ga jy skool toe? Hulle Ja, wanneer jy skool toe? Ja, Ja, wanneer skool toe? As jy op waar kom gaan jy vir jaar? Ek het nie geweet. Ek speel maar hier. Dit perd gaan opsal aan my voet. Hy gaan dorp toe. Nou die nou die perd opgesal, nou kom hy huis toe. En ek hoor die kom die perd. En ek vat my weg en ek het hier. Hy opdraai na so by. Weg nog. Ook in die pad kom is die perd hier agter. En die pad krijg die perd. Kan wat nou, hoor je die perd daar. En nou dan laat die perd vorm nu gaan. Die vorm nu gaan, dan voel ik die warmte van die perd zijn asem. Ik trek hem weer terug en dan ken je weer een paar pissen daar. Hij vat mij daar vanaf vandaan in Poelense Plas. Wat sfeer was nou? Daar staan in die pad, ik kijk nou. De opa had hier in die pad gebleven. Nou staat hij, kijk, gaan het hier aan. Je kan hele loop op je daar liggen. Als we daar gaan, dan ga je weer komen. Nou kijk ik om, ik zie ja, staat die perd. En dat was voorbij. Onze rooster En dan gaat meel, brood, rooster, is dat brood. Hier moet... Er is net in die pad. Als niemand. Nangos en kom zien, daar gaan Pieter op naar de huis toe. Yeah. Even zo. Vanaf nooit weer die school gebleven. Tot ik in die baai kom school gaan, met hoërskool. Toen hoor my pa, ek wil 'n polisman word. Ze zouden om kallen. Die politie. Ze berger gezegd, ze weet niet, maar bly by om kallen. Toen kwam my pa van die plaas af. Die dorp het, bleef in die dorp. In die dorp het. Nog sommer voor die examens ook. Pak op boetie. Ga môre huis toe.
volgende dag in die trein aangenom. Maar dat is ook al heel bezig. Hij stond ook, Ver waarom kan je weg van de school af. Hij heeft me geslaan om school toe te gaan, hij heeft me in de plaats afgekomen om me in de school te halen, om de ambacht aan te drukken. Ik zeg me die volgende ochtend, hé, sta op. Ga naar naast voor je toe zeggen, je gestuur. Kom ik daar boven. Voordat ik nog kon zeggen wie ze wil zeggen. Is jij Danny? Ik zei ja. Hij zei ga naar Omsher toe. Omsher loods. Ga daar bij Omsher. Omsher zei kom eens op. Hij vat me. Hij zei me krijgen een graf en een puk. Oh my goodness. Hij zei je moet kijken naar die goed. Het moet elke aan schoon wees. Ja. Daar dat die weet. Hij is op je hoek daar zo daar waar je gebleven. Dat is mij, hij staan nou maar. Hij was de eerste. Dit is van daar die roer nou. Hij was de eerste. Die mensen gaan rechtmaken. Ik heb gezegd, die print is hier. Moet komen rechtmaken. Hij was de eerste die gebeurd. Ik dacht, die hebben me gezegd, hij is. Ik heb hem rechtgemaakt nou. Nou? Die tromp is naar je onderkant. Ja. Het is net zoals kind van deze. Ja, nou veranderd moet dat. Ja. Hij was een perrenstal op je hoek daar. Nou dan gaan water halen. Drinkwater. Dan vat je die bottel. Dan drink je zomaar nou daar klaar wordt. En dan breng je die bottel vol water. En je zet hem maar bij de kisten neer, met de step neer. Nou maak ons concreet daar bij de kant. En je klaargemaakt, dan vat je die bottel en dan drink je. En Johnny Fenton in die bottel gevat, hij gaat terpentijn kopen. En hij zet hem op daar neer. Als hij nou net klaar die met, klaar die mix gemaakt. Ja, en hij zet hem daar in de kriep en gooit. Die derde sluk toevallig is moest je water doen. Ja? Ik weet het, ik gebrand op water, maar ik heb 3 slukken gevat. Wat gaat men Ik ga naar huis toe. Ik zeg van mami, ik heb paraffin gedronken. Aan mijn glas melk. En ik heb van gebruikt voor een hele week is net paraffin. Hij dacht aan je zuster met. Ja, maar ik was gelukkig geweest, man.